Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Jij doet. Dit ruikt heel lekker. Ja. Kijk die boom. Oh wow. Dit is beautiful. Zo, ons voert binnenkort ook uit die forest uit te gaan. En dan volgens hom is dit dan 13,8 kilometer. Nog? Nee, nee, gecover. Ja, dan is ons op 13,8 kilometer. Okay. Tante Kooitjie. Hoe is dit ras? Dit is definitief nie een grapje nie. Ja, als jy die gast doen, jy het dit zo. Wat is mooi. Ons moet hier op klim. Laag terwijl jy laat jy die bult op steen. Dit is baie cute te duidelik. Welkom! Is there something else you're searching for? Ach, nee, jy dra al jou kos saam en jy bring 'n seer tuna. Ja, dis die ene.